Welkom terug. Dit is so lekker om julle vandag saam met ons hier te kan hê. Ek is so opgewonde om te kan sien wat agter die skerms by die hoofkwartier van Mission Possible gebeur. Ons gaan bietjie na die laboratorium toe gaan waar Gigi en al die ander agente se opleiding plaasvind. Ons het nog net gesien hoe Gigi en Wally begin met opleiding en hoe Gigi haar eerste alleen missie voltooi het. Wat ons nie gesien het nie, was al die opleiding wat Gigi agter die skerms moes deurmaak. Maar nou sal ons van hierdie opleiding eerstehands kan ervaar. Ons gaan baie eksperimente doen wat julle in julle kleingroepe kan doen of as gesin by die huis saam kan doen. Hierdie eksperimente word opdragte genoem. Aangesien ons elke opdrag moet voltooi om die antwoord te kry om hierdie week se formule te voltooi. Ek sien julle wonder wat 'n formule is. Nie waar nie? In 'n laboratorium is die formule die resep van verskillende dinge wat julle moet saamgooi om 'n sekere reaksie te kry. In die XFaktor laboratorium is ons formule weekliks 'n skrifgedeelte wat ons sal moet onthou en in ons harte moet bære om ons te help om ware agente van verandering te wees. Verder is dit om die missie van die lewe, wat soms onmoontlik lyk, moontlik te maak, omdat God ons alles in sy handleiding gegee het. Die Bybel. Dus gaan ons elke week 'n skrif neem en dit as ons formule memoriseer om saam op hierdie ontdekkingstog te help. Ons gaan ook baie eksperimente doen want ons wil die X-faktor ontdek. Wat is die X-faktor, vra jy? Die X-faktor wat ons moet ontdek is dit wat ons anders maak as mense wat nie vir God leef of hom dien nie. Voor ons X-faktor professor gaan ontmoet, stop gou die video en gaan kry vinnig 'n gesnyde tamatie en sout. Of vra een van jou ouers om vir jou springmielies te spring, 'n bietjie met sout en 'n bietjie sonder sout. Moet dit nie nou eet nie, ons gaan dit later gebruik. Okay, nou is dit tyd om ons X-faktor lab professor te ontmoet. So where are my glasses? There you are! Good morning, goeiemôre and dumelang. This is the XFaktor lab and I am Professor DNA and I'm going to be your lab professor this year. Welcome to all our new students who are here for the first time and everybody that's come back from last year. I hope that you have all found your lab assistants. So, let me introduce you to my lab assistants. And while they're coming in, can we ask all the lab assistants in the classroom to stand up, please? And let's give a warm Kids Church welcome. Because this year, we're going to do a lot of discovering and fun experiments. Because together, we are going to discover the X-Faktor. Professor
ABSA. Yes, Blessing. What is the XFaktor? Oh, the X-Factor. Well, you see, Blessing, God made everything and everybody for a purpose. And we need to discover what makes us different from the people who don't know God. Oh, now I see. Good. No way, Profo. Dis mos nie reg dat daar mense is wat nie van God weet nie. Gary, you will be surprised. There are many people out there that don't know God and definitely don't live for Him. They live only for themselves. I can't imagine people not knowing and loving God, Professor. How can people be so blind? That's a good word choice, Odette. Because you see, when people grow up not knowing God, they don't know what they're missing. But God created everything. Everything we see and everyone. And if you look real closely, you'll see God's fingerprints in everything we see. Even in the stars. Yay! My favorite subject. Oh, Roger. That's my favorite subject too. And the next video clip, we need to watch carefully so that we can see God's fingerprints in the solar system. Die wat? The solar system. It's also called the collection of stars. Of jy sal dit sê, die sonnestelsel. Smarty pants. NASA folks are pretty sure that's what it looks like. It has a barred nucleus. It's a barred spiral galaxy. And you're like, wow, that's pretty cool. Yeah, it's 100,000 light years across. So if you want to go visit your neighbors on the other side of the subdivision, you just have to go 186,000 miles a second for 100,000 years and boom, you're at their house. In our little neighborhood home called the Milky Way Galaxy. You say, well, where are we? I'm looking for us on there. You know, we got to be right in the center, obviously. I'm sure we're right there in that middle. No, believe it or not, we're not even in the center of our own subdivision, okay? So affirming again tonight, it's not about you and it's not about me. We don't even live in the center of our own subdivision. And you don't want to live in the center of the subdivision because it's scary in the center of the subdivision. You say, well, where do we live? Well, we live way out between a couple of the spiral arms. You don't want to live in there either because that's dangerous territory inside the bands. We live in that little clear zone between a couple of the bands, about 2/3 of the way out. We're living somewhere about there. And you're like, well, I don't see me. No. Because we couldn't put a mark on the diagram that you could see that would be the right relative size to our solar system. You know, that's our little cul-de-sac in the subdivision, that we couldn't even put our solar system on here in relative size to the Milky Way Galaxy for you to see. It's that small inside the Milky Way Galaxy. Scientists say our solar system is the size of a quarter, and the Milky Way Galaxy is the size of the North American continent. So our whole solar system is a quarter in the size of an area as big as the North American continent. We're not that consequential in our own subdivision called the Milky Way Galaxy. And somewhere in there is a star, one of these billions of stars. It's not the biggest, the baddest, the brightest. It's just one of the stars of the billions of stars. We call it the sun, and around it tonight are orbiting these balls, one of which is called Earth. It's our home. That's you and me. No, I'm not trying to make you feel small.
I'm trying to help you see that you are small. But it's significant in significance. Because as tiny as we are known and prized by Majesty, who sent for us and loves us and knows us, even though we are teeny tiny little bitty people on a little bitty speck floating through the vast cosmos that he has made. Just like he could name every star as he called them into being and put them in their places. He could start in this building tonight all the way up in the top with you right there. And he could call you by your name. And he could move to you and call you by your name and you by your name. And the great creator of all the heavens and the earth could move through this auditorium and call every single person in this building by name tonight. He knows us and is aware of us and loves us and has come to invite us into a relationship with him that will never ever end. Dit was ongelooflik om te dink dat ons in so groot sterrestelsel woon en dat ons eintlik maar net so klein is, maar dat God steeds elkeen van ons ken. Volgens Jesaja 43 vers 1. Moenie bang wees nie, ek sal jou red. Ek het jou by jou naam geroep en jy is myne. En hy weet selfs hoeveel hare ons op ons kop het. Volgens Matteus 10 vers 30, wat jou ook betref, selfs al is al die hare van jou kop getel. Sjoe, dit is ongelooflik. Dit sal onmoontlik wees vir my om al my hare te tel. Om nie eens te praat van almal op aarde nie. God is wonderlik en magtig. Kom ons staan op en aanbid hom saam. Sy krag, nie myne nie, sy mag, nie myne nie. Hy is
simbole. Alles wat asem het, loof die Here. Alles wat asem het, loof die Here. Loof hom met die trome, loof hom met die hart, loof hom met die klinkende simbole. Alles wat asem het, loof die Here. Alles wat asem het, loof die Here. Ons prys hom met jou stemme, prys hom met die hart, prys hom in die hemel en op aarde. Alles wat asem het, loof die Here. Alles wat asem het, loof die Here. Liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy naam. Dat hy my gered het is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Dat hy my gered het is wonderbaar, wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam, kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy God het 'n wonderlike plan met elkeen van ons en saam gaan ons ontdek wat daardie plan is. Ons het 'n paar lekker eksperimente wat julle in julle kleingroepe kan doen of saam as gesin by die huis kan doen. Kyk dus na die beskrywings hieronder. Die eksperimente van vandag werk baie soos speletjies. Maar wees versigtig. Jy weet nooit wanneer iets kan ontplof nie. Ons eksperimente sal ons help om die res van die formule te ontdek vir hierdie week. Die eerste deel vind ons in 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het ons alles gegee wat ons nodig het. Kom ons kyk saam na die vers. 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag. OK, kom ons stop daar. Van wie praat ons? Ja, goeie werk. Dit is God se krag waarvan ons praat. Loer gou na die volgende eksperiment. Hier het sy 'n stukkie tissuepapier en 'n ballon. As sy die ballon teen haar kop wryf en dan die ballon oor die tissuepapier beweeg, wat gebeur dan? Dit is reg. Die tissuepapier word na die ballon getrek. Dit word elektromagnetiese krag genoem. Goddelike krag is iets kragtiger as dit.
Dit is onsigbaar, net soos die magnetiese krag wat ons nou net gesien het. Maar die feit dat dit goddelike krag is, beteken dat dit deur God gedryf word en dat niks dit ooit kan keer nie. So kom ons lees die vers saam. 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het ons alles gegee wat ons nodig het. Sjoe, dit is 'n baie groot stelling. God het ons alles gegee wat ons nodig het. Dit is ook wat ons geleer het by Gigi op missie. Ek kan nie wag om te sien wat die res van die vers sê nie. Maar kom ons staan hier saam en sê die vers tot daar. Is julle reg? Kom ons begin. 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het ons alles gegee wat ons nodig het. Baie mooi. Wat verwag ons? Kom ons doen 'n paar eksperimente. Wie van julle hou van rosyne? Het julle geweet dat rosyne lewendig is? Glo julle my nie? Laat ek julle wys. Sit die rosyne in die glas. Wat gebeur? Niks gebeur nie. Glo jy my nou dat rosyne lewendig is? Nee, ons moet eers die volgende doen. Gooi die Sprite met die rosyne in die glas. Wat gebeur? Die rosyne beweeg op en af. Dit is die borrels van die koolstofdioksied wat veroorsaak dat die rosyne op en af beweeg. Dit lyk asof hulle lewendig is. Ons weet dat hulle nie regtig leef nie, maar dat hulle na bo beweeg met die borrels in die koeldrank. Ek en jy is presies soos hierdie rosyne. Ons is eintlik leweloos en sonder doel as ons nie Jesus in ons lewens het nie. Dit is as gevolg van Jesus en wat hy vir ons gedoen het, dat ons die lewe het en dit kan geniet. Johannes 10 vers 10. Hy laat ons lewe. Ons volgende sleutelwoord is dus lewe. Ons moet nog een eksperiment doen voordat ons die hoofformule vir die week kan bepaal. Kry vinnig julle 2 kositems. Proe die een met die sout. En proe die een sonder die sout. Hoe smaak dit? Wat is die verskil in smaak? Van watter een hou jy die beste? Ek het beslis die een met die sout baie meer geniet as die een sonder die sout. Sout is baie belangrik in kos. Want sout gee die smaak vir die kos. Kos sonder sout is regtig nie lekker om te eet nie. En dit is so sonder 'n geur. Maar sout het nog 'n baie belangrike doel. Dit keer dat ons kos afgaan en sleg word. Ek is seker jy wonder wat dit met ons formule te doen het. Die laaste 4 woorde van die formule is om hom te dien. Julle wonder waarskynlik wat dit met ons eksperiment met die sout te doen het. Ons het gesê dat sout kos lekker laat smaak. As ek en jy God dien, maak dit ons lewens aangenamer, lekkerder vir die mense rondom ons. As ons God dien, dan is ons lief vir ander. Dan is ons nie selfsugtig nie. Dan help ons ander. Wys vir iemand langs jou hoe jy iemand anders kan help. Goeie werk, maats. As ons God dien, gee ons geur en smaak aan die lewens van ander mense. Onthou julle, ons het ook gesê dat sout verhoed dat ons kos sleg word. Sonde maak dat ons lewens sleg word. Maar as ons God dien en hom wil gehoorsaam, hoef ons lewens as gevolg van die sonde nie sleg te word nie. Ons kan ook ander mense help deur hulle te wys wie God in ons lewens is.
Dit bring smaak in hulle lewens. Hier is 'n vers wat dit baie mooi sê. Matteus 5 vers 13. Julle is vir die aarde soos sout in kos. Maar as sout nie meer so sout smaak nie, kan niemand dit maak om weer so sout te smaak nie. Daardie sout beteken dan niks en mense gooi dit buite weg en hulle trap daarop. Maar kom ons staan op en voeg 'n paar aksies by ons formule. 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het ons alles gegee wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Kom ons doen dit nog een keer. 2 Petrus 1 vers 3. Sy goddelike krag het ons alles gegee wat ons nodig het om te lewe en hom te dien. Ons het vandag ontdek dat die krag van God ons alles gee wat ons nodig het as ek en jy kinders van God is. Wat God ons gee, moet ons nie net vir onsself hou en net 'n aangename lewe wil hê nie. Nee, God gee ons alles tesame met krag, sodat ons 'n verskil kan maak in ander mense se lewens, wanneer ons vir hom leef en hom dien. As julle ons lesse aanlyn gevolg het, en julle wil graag deel raak van ons gesin, gaan na www.doxadeokids.org, na die About bladsy, en soek dan 'n kampus in jou omgewing. Klik op die e-posadres of skakel die nommer, sodat ons jou ook in ons Zoom byeenkomste kan insluit. Dit blyk of die professor 'n laaste woord het. So totsiens van my kant af. Wow! Dit was nou cool! You see, guys, God is amazing, and everything He does is amazing, and that is why we're gonna